Ons groet jou in die lieflike naam van die Here Jesus Christus. Dit is die dag wat die Here gemaakt het en ons wil die vertrouwen uitspreken dat het goed gaan met jou en met jou geliefdes. Jy mag misschien antwoord in hierdie dag deur te sê, dank die Here, dit gaan goed, maar die uitdagings is baie groot wat voor ons staan, ne? Want die realiteite van die omvang van hierdie pandemie is bezig om tot my deur te dring en eindelijk is dit baie kommerwekkend. Wel, ons het vir jou goeie nuus in hierdie dag. En dit is dat ons lees in die woord van die Here van een man met die naam van Isaac. Isaac wat net soos ons groot uitdagings in die gezicht gestaar het. Hy bevind homself in een baie moeilike tyd. Een tyd van versengende droogte, een tyd van hongersnood. En hy besluit, kom wat wil, maar ek stel my vertrouwen in die Here. En ons wil hom as voorbeeld vooral in hierdie dag om met jou net in kort te praat oor die Here se voorsiening vir jou leven. Ons gaan jou uitnooi, lees saam met ons uit die woord van die Here uit die boek Genesis hoofstuk 26, wel hier vanaf die 12e vers. Hy kommenteer die woorde. Hy sê, Isaac het toe in die land gesaai en daar die jaar 100-voudig gewen, want die Here het hom geseën. En die man het groot geword en altyd weer groter geword, totdat hy baie groot was. Hy het troppe klein vee en beeste gehad en baie bediendes, sodat die Filistyne hom benei het. Sien die beeld, Isaac kom en Isaac saai saad in die land. Dit was nie in 'n tyd van oorvloed gewees nie, maar 'n tyd van droogte, 'n tyd van hongersnood. En die tyd waarin hy gesaai het, was nie 'n optimale tyd gewees om in te saai nie. Wat sê dit vir ons? In hierdie dag wil ons vir jou 'n vraag vra. Het jy geweet dat in die Here se ekonomie maak dit nie saak wanneer jy saai nie? Want hy is die Here van die oes. Om saad te saai in 'n tyd van droogte en hongersnood verg geloof. Geloof in die Here. Daarom kan ons sê in hierdie dag, ag kom ons noem Isaac se naam onder die geloofshelde man. Kom. Want ek hoor hoe sê hy vir homself, ek gaan nie wandel deur aanskouing nie. My natuurlike sintuie vertel vir my een ding, maar weet jy wat, my geloof in die Here vertel vir my ander ding. Daarom ek wandel nie deur aanskouing nie, maar ek wandel deur die geloof soos een wat die onsienlike God sien. Daarom in hierdie dag toe hy dit doen, toe was daar 'n resultaat gewees. Hy oes 'n wonderlike oes. Hy oes 'n groot oes, 'n oes wat 100 keer meer was dan dit wat hy gesaai het. Die Here het Isaac se geloof geëer en die Here het hom beloon deur hom te seën. Sê die woord van die Here dan nie dat die seën van die Here dit maak ryk en moeitevol arbeid voeg daar nie veel meer by nie. Kom ons kyk na die seën van die Here. Wanneer ons praat van die seën van die Here, dan kan ons in hierdie dag vir jou onomwonde sê dat die seën van die Here is baie kosbaarder dan geld. Jy moet dit weet. Die seën van die Here kan vir jou baie meer doen dan dit wat geld ooit vir jou kan doen. Die seën van die Here kan vir jou 'n pad maak waar daar nie 'n pad is nie. Kan vir jou deure oopmaak waar deure gesluit is. Kan vir jou hoogtes laat bereik wat jy nie eens oor kon gedroom het nie. Dit kan vir jou meer doen dan wat geld ooit vir jou kan doen. U sien, die seën van die Here kan maak dat die meel in die pot nie opraak nie. Die seën van die Here kan maak dat die olie in die kruik nie sal minder word nie. Isaac het op die Here vertrou en nie in homself nie. Isaac het op die Here vertrou en nie in die elemente van die natuur daar buite nie. En die gevolg was, hy was voorspoedig, terwyl ander gesukkel het, terwyl ander swaar gekry het. In hierdie dag moet jy weet dat wanneer jy gehoorsaam is aan die Here en aan die woord van die Here, sal die Here jou seën. Sal die Here sy guns oor jou lewe gebied. Midde ongunstige lewensomstandighede, midde 'n corona, 'n viruspandemie, sal die Here jou voorspoedig maak en sal die Here jou net voor uitlaat gaan in jou lewe. Kom ons kyk, wat is die sleutel? Ons sluit af met die sleutel. Hier is hy.
Jou verhouding met die Here is een geloofsverhouding. Moet het nooit ooit vergeet nie. As jy die seën van die Here wil geniet, dan moet jy besef dat jou verhouding met die Here moet een geloofsverhouding wees. Jy moet glo dat die Here die Alfa en die Omega is, dat hy die begin en dat hy die einde is, dat hy die eerste is, maar dat hy ook die laaste is. Jy moet glo dat die Here jou skepper Heer is. En omdat hy jou geskapen het, sal hy omsien, sal hy sorg dra. Die Here is jou herder. Jy moet glo, mense, dat die Here jou bron is, jou bron van voorsiening. Daarom wil ons jou bemoedig in hierdie dag, wanneer jy jou saad saai, wanneer jy dink jy dit die minste ooit kan bekostig, skep jy vir die Here 'n geleentheid om homself kragtig aan jou te bewys. Skep jy vir die Here 'n geleentheid om vir jou 'n wonderwerk te doen. Daarom wil ons sê, gee aan die Here die geleentheid om jou lewe as 'n lewende getuie te gebruik van dit wat hy kan doen. Sodat ander hulle hande sal saam slaan en sê, kan dit wees? Dit kan net die Here wees, ja. Wanneer jy die saad van finansies saai, in die akker van sy koninkryk, is dit een foto van jou geloof in hom. Kom ons sê vir die Here dankie. Vader, dankie vir u woord. U woord is die waarheid. En vandag besef ek dat as ek iets in my hand het en dit is nie genoeg om my behoefte te ontmoet nie, sal dit vir my baie beter wees om dit eerder as saad te saai. Help my dat ek nie my saad sal eet nie, maar dat ek dit in geloof sal saai, terwyl ek u sal vertrou vir 'n bonatuurlike wonderwerk van voorsiening vir my lewe. As u dit vir Isak kon gedoen het, kan u dit vir my doen, want u is nie aannemer van die persoon nie. Dankie Here dat u my seën, terwyl ek u eer in gehoorsaamheid en geloof in u en u onfeilbare woord. Amen. Vriende, baie dankie dat u saam met ons gedeel het in hierdie oordenking. Mag die vrede van die Here u hart en lewe vervul. Die Here seën u.